Welkom terug. Ons gesels vanavond oor misdaad, vooral economische misdaden in die landbouwsector. Ons was in die Oos-Vrystaat om met rolspelers te gaan gesels. Hoe die pandemie die bekampings beïnvloed? Dit was nou half een skok geweest, want eerstens die patrollies wat ons rij was gestop. Waar daar nie patrollies gerij was nie, was daar duidelijk een verskil geweest. Ons het verlede jaar met die project begin om camera's op te sit op die grondpaaie. En het elke boerevereniging basis sy gebied gevat en sy toegangsroutes in sy gebied in gaan afsper met camera's. En al die inligting en die beweging van voertuie en goeders word hier gemonitor. Hier is 58 sulke camera's wat ons uit die kantoor uit monitor. En die misdaad soos wat hy plaasvind word maandeliks hier op geplot. Die brandpunte het ons ook gehelp om jou patrollies te beplan. Dit help die politie om te beplan waar hulle moet gaan werk. Dit is 'n bestuurshulpmiddel vir ons. Dit is maar as die son sak tot laat die son weer opkom wat die meeste misdrywe plaasvind, waar die meeste diefstal van vee plaasvind. En ja, ons het maar mense met flitse en ligte wat die skape patrolleer in die aande. Ek dink die internasionale standaard vir 'n speeder. Nou, as ek nou 'n bietjie op die getalle fout maak, vergewe my daarvoor, maar ek dink hulle praat van 25 sake wat een persoon met gemak kan hanteer. Hierdie vee diefstal eenheid wat hierso sit, die speeders wat daarso sit, praat van 120 tot 150 sake op sy lesenaar. Wat is die kans dat daai ou enige verskil gaan maak? Wanneer gaan hy by daai 150 sake uitkom? Ons verhouding met die polisie is redelik goed en in baie areas waar die stasiebevelvoerders bevel en beheer toepas en waar hulle die belangrikheid van landbou besef, is daar nog steeds 'n goeie samewerkingsverhouding tussen die boere, gemeenskappe en die polisie. Ek voel sterk oor verhoudingsbou. Hier is mense wat glad nie daarvan dink dis nie belangrik nie. Maar ek dink is 'n belangrike ding. Jy moet daai verhouding bou. En dit kom van jou werksmense af almal. Is jy optimisties oor die polisie? Ek werk baie nou saam met hulle. Die forum wat ek nou van voorsitter is, sit ons met die polisie wat daar sit, van die veediefstal polisie, van die public policing polisie, ons sit met die NPA daar. So ek is positief dat dinge kan gebeur. Gebeur dit altyd? Nee. Is daar nog baie werk oor? Ja. Ek dink daar is verskriklik baie werk wat kan gedoen word om nog hierdie verhoudings beter te bou. En om die boodskap boontoe bietjie oor te dra. En te sê maar luister, kom ons worry nie oor die ouens wat op die strand loop nie. Kom ons worry oor 10 beeste wat in die aand gesteel word. Kom ons stop nie mense en kyk wat se sigaret het hulle by hulle in hulle kar nie. Kom ons kyk wat is op die waantjie wat agter die bakkie gesleep word. Daai tipe goed. Waar is ons fokus? Ek voel net vir my baie keer dat Suid-Afrika spring van hotspot tot hotspot. Dan sit sigarette wat 'n probleem is. Dan sit die ouens op die strand wat 'n probleem is. Dan word al hierdie ander goed vergete. Die belangrike goed. Die belangrike goed val langs die pad af. Op nasionale vlak is hierdie Oos-Vrystaat, Bethlehem, Clarence, Fourierburg, Kestell, Harry Smit se kant toe, het eintlik op die nasionale kaart het hy so rooi kol soos daai. Ons moet weer eens gaan sit en wesentlik met die polisie en met die weermag en met selfs met die NPA oplossings kry wat workable is. Dit help nie ons hou vergaderings en vergaderings en vergaderings en niks gebeur nie. Rian, raak jy moedeloos? Baie. Baie, baie. So positief soos ons is en die passie wat ons het vir die boerdery, dit is 'n terugslag. Dit is 'n finansiële, emosionele terugslag en dit is nie lekker nie. En het jy nog hoop? Ek het baie hoop. Ek het baie hoop, maar ons het hulpmiddels nodig. Ons het nodig dat mense luister en hulle moet ophou luister, hulle moet help, mense moet inspring en help. Ons regering moet ons help. Die polisie doen hulle bes. Ek moet regtig sê ons plaaslike polisie is regtig hulle traai regtig, maar ons het van hoor op het ons hulpmiddels nodig. Ons raak moedeloos wat dit aanbetref. Moedeloos, moedeloos, moedeloos. Jy seker nie elke oggend opstaan en
in die grond getlap word met hierdie goed nie. Die misdaad, die veediefstal, al die goeders het maar 'n negatiewe effek op jou. Jy moet jou, kop reg om nie in 'n negatiewe verval te gaan, as ek dit so kan stel. Nee, ek dink ons moet positief bly. Ons het mos boerebloed in ons en ons kan regtig, ons kan 'n verskil maak. Goeie verhoudinge, politieke wilskrag en meer toegewyde polisiebeamptes wat toegerus is met hulpbronne, blyk die antwoord te wees op die groeiende probleem. Ons hou daarvan om van jou te hoor. Stuur vir ons e-pos na prontuit@aktueel.tv of gesels saam op sosiale media. Bly ingeskakel vir Kyknet verslag net hierna. Tot volgende week, mooi bly.